Ek is Deon van die Merwe, baie van julle sal my ken van die groep Touch of Glass waar ek kitaar speel. Maar hier is nou heeltemal 'n ander invalshoek. Ons het 'n program nou spesiaal vir julle geskep met die naam van Donderdag met Deon. Nou, waarop dit gaan fokus is heeltemal ietsie anders. Ons gaan 'n sielkundige perspektief onderstreep waardeur 'n mens na jou probleme en jou uitdagings en die hantering van allerlei vraagstukke en ervarings gaan kyk. Nou, ek is 'n geregistreerde kliniese sielkundige. So ek het 'n hele paar onderwerpe vir julle voorberei waaroor ons oor die volgende paar maande Donderdag met Deon gaan gesels. Nou, in Donderdag met Deon gaan ons fokus op 'n paar interessante en hopelik insiggewende onderwerpe. Nou, wanneer is dit nodig om 'n terapeut te sien? Wonder mense baie keer. Nou dis byvoorbeeld een van die programme waarop ons op hierdie onderwerp gaan fokus. Dan is daar baie mense wat sê, maar ek het angssymptome en ek weet nie wat om aan te doen nie en ek weet nie wat die oorsaak daarvan is nie en ek is nie seker hoe om daar uit te kom nie. Dan gaan ons 'n bietjie daaroor gesels en dan deurentyd vir julle laat weet waar is hulp te kry. En nog 'n onderwerp wat ons gaan aanraak is die kommunikasie tussen mense. Nou verbale en nie-verbale kommunikasie leer hulle vir ons van die begin af is vreeslik belangrik, maar ek gaan 'n bietjie gesels oor hoe dit interverweef en hoe is effektiewe kommunikasie teenoor oneffektiewe kommunikasie. Dan het ons natuurlik die ou hele probleem van depressie, daai gevoel van hulpeloosheid en magteloosheid wat die wêreld net 'n donker gat maak. En ons gaan lekker gesels daaroor en 'n paar oorsake daarvan bespreek, paar simptome bespreek en ook wat kan 'n mens daaraan doen. Nou daar is soveel verskillende psigoterapeutiese modelle en ideologieë, filosofieë as jy hulle wil noem, teorieë beskikbaar. En ons gaan bietjie op een of ander stadium kyk na die verskillende, soos byvoorbeeld wat doen individuele terapie, wat is gesinsterapie. Daar is ook psigoanalise, daar's gedragsterapie en ons sal dit in volledigheid bespreek wanneer die program sy oë wys op die sosiale media. Nou ja, 'n ander onderwerp wat my baie na in die hart lê is, wat is groepterapie? En hoe kan dit vir my 'n beter lewe gee? So baie mense sê, maar ek is nie 'n groep mens nie. Maar mense verstaan baie dikwels groepterapie verkeerd. Groepterapie is nie sommer net 'n losgesels tussen mense nie. Daar's baie sterk insette van die groepleier af. En dit beteken dat veral mense wat sê, maar ek kan nie met mense lekker kommunikeer nie. Ek kom nie by die werk lekker reg nie. Dit is allerhande uitdagings soos daai wat ongelooflike goeie waarde kry wanneer dit by psigoterapie kry. Nou, woede is ons ander probleem. So baie mense sê maar, ek kan net nie my hier meer beteel nie. Of jy is dalk in 'n verhouding met iemand wat dit nie kan doen nie, of jou kind, of 'n kollega, en daar is so baie teorieë rondom woede, ons gaan 'n bietjie daarna kyk. En dan, die onderwerp wat deesdae baie aandag kry, is die onderwerp narcissisme, waar 'n mens baie dikwels in die verhouding met iemand is wat jou totaal en al beheer, wat totaal en al die mag uit jou hande probeer neem en dis mense wat baie dikwels verskriklike grootheidswaan het en dis baie moeilik om met hulle te kommunikeer en om hulle 'n bietjie beter te verstaan. Mense met narcissistiese neigings of narcissistiese persoonlikheidseienskappe kan baie dikwels vir jou die lewe baie onaangenaam en baie moeilik maak. En dan is daar natuurlik nog 'n onderwerp wat 'n mens na in die hart lê wat ons oor gaan gesels en dit is trauma en die dood. Nou met COVID het ons almal gesien en ons het almal beleef dat daar vriende van ons is, dalk u self. Ek het dit beleef.
baie familielede het beleef van wat het is om iemand sommer so skielik aan die dood af te staan. Of het nou deur kanker is, of deur COVID, of met 'n motorongeluk, of met een of ander ongeneeslike siekte. En wat kan 'n mens verwag? Daar's soveel fases wat jy moet deurwerk. En daar is soveel pyn wat vir jou voorlê, wat soos 'n berg lyk, wat jy nooit gaan oorkom nie. Ons gaan 'n bietjie daaroor gesels en ek gaan vir jou oorsig gee oor hierdie onderwerpe en uitbrei oor elke onderwerp. Nou, in my sielkundige praktyk glo ek baie sterk in die mense vermoë om te kan ontwikkel, om te kan verander, om te ontdek. Kom ons spel hierdie ontdek met 'n ontkoppelteken dek. Dit is so asof daar 'n dekmantel oor jou probleme is en ons kan daai oplig vir jou. En dan om aan te pas by soms baie dikwels baie moeilike omstandighede, maar ook om dan persoonlik te kan groei. Nou, Donderdag met Deon het dan 'n hele klompie episodes, ons gaan kyk of ons sommer vir 'n jaar lank vir julle kan doen, en dan is daar onder aan die skerm, gaan daar vir julle detail wees. Die e-posadres is gesels@donderdaemetdeon. Ek kan jou help om 'n sielkundige naby aan jou te identifiseer, indien jy hulp soek, so ook of 'n berader, en daar is soveel verskillende sielkundiges, as dit 'n kinderprobleem is, of as dit 'n verhoudingsprobleem is, stuur vir my e-pos, en ek stuur vir jou die adres en die telefoonnommer van iemand naby jou. As jy vir my wil sien, is jy baie welkom, en daar gaan 'n kaartjie van my onderaan die skerm met 'n telefoonnommer verskyn, skakel gerus, en ons maak vir jou 'n afspraak. Hierdie is 'n uitnodiging van my, of kyk Donderdag met Deon, en leef jouself in, en identifiseer dinge in jouself wat jy dalk wil verander, of wat jy dalk oor wil gesels, of dink aan 'n vriend, of 'n vriendin, of 'n familielid wat dit dalk nodig het, en e-pos my gerus by gesels@donderdaemetdeon. Al die inligting sal onder aan die skerm verskyn. Dankie.